Hallo julle, verlede week plaas ek 'n fotootjie van 'n plantjie wat uit 'n muur uitgroei by my by die huis. En ek het gewonder, hoe kry hy dit reg? En resilience of dan nou veerkragtigheid is die woord wat vir my uitgestaan het. En ek het ook gedink dat veerkragtigheid, wat is die vrug van veerkragtigheid? En dit is veerkragtigheid as jy dit bewys en in jou lewe investeer en 'n deel maak van jou mens wees, dan sal daar vrug wees. En die vrug van veerkragtigheid is deurbraak. Daar sal 'n deurbraak kom in jou lewe, 'n breakthrough kom dat waarvoor jy gesoek het en waarvoor jy werk, en dit sal gebeur. En dit my laat wonder, die saadjie, hoe lank was hy al in die muur? Ek het geen idee nie. Maar ek is nou al 10 jaar hier en hy het, as ek hom reg onthou, so 6 maande terug sy opwagting begin maak. En die muurtjie staan al daar forever. So ek het toe 'n bietjie gaan kyk en ek het gekry dat saad tot 1000 jaar oud blykbaar nog kan ontkiem. Maar daar is 'n wetenskaplike, 'n man met die naam van William James Beal, wat in 1880 het hy begin saadjies in pakkies bymekaar maak. En hulle het elke 5 jaar en toe later elke 10 jaar en toe later elke 20 jaar het hulle van die saadjies geplant en dit het nog ontkiem. So die saad wat jy saai, dis dan dalk nie in hierdie generasie opkom nie, maar daai saad wat jy saai is vir toekomstige generasies. So vir jou kinders, spreek 'n seën oor hulle uit. Want hulle daai saad wat jy saai in hulle lewens of in jou vriende se lewens, dit sal opkom. Verseker. Jy moet 'n fantastiese dag hê.